Bianca, hoe jonger jy gaan begin om jou sonskade te behandel, hoe langer gaan jou vel mooi bly. Nou, ons gaan vir jou al hierdie velsorgprodukte huis toe gee, sodat jy dit op daaglikse basis kan onderhou. Pigmentasie melanien word diep binne in die vel vervaardig en baie van hierdie melanien word natuurlik uitgeskei soos jy vervel, maar dit wat binne in die vel vasgevang is, word donkerder later met tyd. Jy moet 2 maal 'n week die Enzyme Skin Peeler aanwend. Die enzymafskilferaar bevat lemoenolie wat die pigmentasie melanien wat naby die oppervlakte van jou vel lê, onmiddellik effens verlig. Vir beste resultate moet jy dit vir 10 minute lank oplos op die gesig. Nadat 10 minute om is, moet jy die gesig goed afwas met die Gentle Facial Wash, sodat dit die werking van die lemoenolie kan neutraliseer. Jy moet nooit vergeet om die toner te gebruik nie, anders gaan lê die res van jou produk net bo op jou vel. Die Lightening Serum for Pigmentation kan penetreer tot waar pigmentasie melanien wat diep binne in die vel gevorm word, penetreer en oral waar hierdie melanien vasgevang is binne in jou vel. Dit help nie jy inkorporeer pigmentasiebehandelingsprodukte in jou velsorgroetine as jy nie die Daily Sunblock Moisturizer gebruik nie. Net 10 minute in die son wat jou vel nie deur hierdie moisturizer beskerm is nie en jou vel begin weer pigmentasie melanien te vervaardig. Bianca, pak sommer vir jou hierdie Daily Sunblock in skool toe. En as jy 'n bietjie in die son wil gaan sit, kan jy dit aansit. Dit is heeltemal olievry en dit sal nie jou vel vetterig laat voel nie. Hoe jonk moet 'n kind begin met 'n basiese hand- en velsorgroetine? Wel, ek sê altyd gister is beter as vandag, want môre is vinniger as wat jy mag dink.